Goeienaand broeders en sisters, baie welkom by die eredienst vanavond. Ek lees net weer vir ons die afkondigings. Collectus onder die eredienst sal gaan vir barmhartigheid en by die deure vir Reddersburg Kinderhuis. Volgende sondag se collectus by die deure sal dan DV gaan vir die GKSA dankbaarheidsfonds. En dan vergader die ouderlinge vanavond na afloop van die aand eredienst. Baie dankie. Broeders en sisters, ons bely ons afhanklikheid van die Here met die sing van Psalm 147 verse 1 en 4 en dan die seën van die Here en dan sing ons tot lof van hom Psalm 147 vers 2 en 3 en dan bid ons saam. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste wat voor sy troon is en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie. Die eerste wat uit die dood opgestaan het en die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Thank you.
Ons Vader wat in hemel is, ons kom ook weer vanavond om U te loof en te dank en te aanbid. Om in die ochend en ook hier in die aand van die rustdag U trouw en U liefde en U lof te besing. Ons dank U vir die woorde wat U ons in die mond lê. Dat ons hier werkelijk kan sing dat U aanspraak oor alles geld. U is die Heere God wat die sterre tel, sodat daar nie een gemis word. U berei die wolk, die lig met wolke. U laat die mens woon onder U koepel, onder die tendoek wat U uitgesprei het in die hemel. U gee reën op die berge en op die veld. U laat die water stroom. U sorg selfs vir die kraaie, vir die voëls van die hemel. En waarlik in U grote skepping en heelal ken U ook die sagmoedige. Die een wat in nederige afhanklikheid tot U roep en bid en U hulp verwag. Ons dank U Here vir al die skepingswerk. In besonderheid vir die kerk. En dat U die mensdom wat deur die sonde uit mekaar geslaan is, dat U hulle weer by mekaar maak. Dat U die vervalle hut van Dawid weer opbou. Dankie vir hierdie kerk wat U nou ook al oor dekades heen in stand gehou het. Tot hier en allemaal wat hier in gemeenskap met hierdie lichaam van Christus gevoed en verzorg kon word en aan U tafel kon sit en U as Vader mag geken en U sorg die genade mag ervaar het. Mag U ook Here ten opzichte van hierdie kerk met die bediening van die woord, die ouderlinge en die diakens en gemeente, toch ook nie die werke van die hande laat vaar. Mag U jezelf in die goedheid en genade, laat geld en nie ontferm as die eienaar, van hierdie gemeente, van die handewerk, die vaste gebouw van die Seun, waarin hy die belangrikste is. Wil jy ons ook vanavond ook weer insig gee en leiding om ons skeidingsvermoë as U dienaars en om ook in U dienst te volhard. Seën ons ook hier saam met al die kerke, die gelowiges oor die wêreld heen. Ons bid dit in Christus se naam. Amen. Kom ons sing nou weer, ons sing Psalm 26 verse 2 en 3. Die digter van Psalm 26 is nie die fariseer van Lukas 18 wat uitroep, O Heere, wees my sondaar genadig nie. Hierdie digter van Psalm 26 is soos Job wat oortuig is dat hy nie teen die Heere gesondig het en bid dat die Heere sy reg sal handhaaf. Daarom in vers 2 sê hy, die Heere kan hom maar ondersoek en om die grond en die Heere kan na sy lewe kyk. Hier sing ons ook oor die selfbeproewing voor die nagmaal. Daar die twee verse, Psalm 26. Yeah.
lees dan uit Konings 12 en 13. 1 Konings 12 en 13. Konings 12 vers 26, Jerobeam het by homself gedink, net nou gaan die koningskap terug na die huis van David. Jy weet nou dat na tot en met Salomo was die Here se volk een verenigde volk. Nou as gevolg van sy sonde het die 12 stamme geskeur. Die suidelike 2 was onder Jerobeam en die noordelike 10 onder Jerobeam. Die Here se bedoeling was nooit dat sy volk godsdienstig moes skeer. Hulle was wel geografies nou geskeer met verskillende konings, maar sy bedoeling was nooit godsdienstig nie, maar Jerobeam het dit nou maar wel gedoen. Jerobeam het by homself gedink, net nou gaan die koningskap terug na die huis van David. As hierdie volk na Jerusalem toe gaan, om daar by die tempel van die Here te gaan offer, sal hulle weer hulle koning Rehabeam, koning van Juda, aanhang. Hulle sal my doodmaak en weer agter koning Rehabeam aangaan. Koning Jerobeam het toe met sy raadgevers oorleg gepleeg en 2 goue kalverbeelde laat maak. Toe sê hy, Julle het lang genoeg Jerusalem toe gegaan, Israel. Hier is nou die beelde van julle God, wat julle uit Egypte laat wegtrek. Dieselfde woorde wat Aaron gebruik het by die goue kalf. Jerobeam het die een beeld in Bethel opgestel en die ander in Dan. Bethel is die suide, hy is 'n bietjie aan die strand hierso, want Bethel is eintlik in Benjamin. Benjamin en Juda het by mekaar gehoor. Hulle is die 2 suidelike stamme gewees. So hy gaat sommer in 'n ander koning se land en daar gaan sit hy sy afgodstempel op. En dan in die heel in die noorde. Dan. Dit het die volk tot sonde verlei. Hulle het selfs die een beeld na Dan toe begelei. Jerobeam het heiligdomme op die hoogtes gebou en hy het mense uit die volk wat nie leviete was nie, as priesters aangestel. Verder het hy op die 15de dag van die 8ste maand een feest gehou, net soos die feest in Juda. Hy het in Bethel vir die kalverbeelde wat hy gemaak het, offers gebring op die altaar, en hy het daar priesters aangestel vir die hoogtes wat hy ingerig. Sien wat doen hy verder? Hy is in competitie met Jerusalem, met die ware aanbidding van die Here. Stel sy eie priesters aan, en sommer ook nog sy eie feestdag, sy eie datum. Op die 15de van die 8ste maand het Jerobeam 'n offer gebring op die altaar, wat hy in Bethel opgerig het. Hy het sommer self besluit oor die maand waarin die Israeliete die feest moes vier. Net toe hy daar op die altaar die offer aan die brand steek, kom daar 'n man van God uit Juda aan, wat op bevel van die Here na Bethel toe gekom het. Jerobeam het nog by die altaar gestaan om die offer aan te steek, toe die man van God op bevel van die Here teen die altaar uitroep. Altaar, altaar, so sê die Here, daar sal uit die nageslag van David 'n seun gebore word met die naam Josia, en hier op jou sal hy die priesters van die hoogte slag wat op jou offers bring, en hier op jou sal mensbene verbrand word. Terselfde tyd het hy 'n wonderteken aangekondig. Dit is die teken wat die Here gee. Hierdie altaar sal uit mekaar ruk, sodat die as wat daarop is op die grond val. Toe koning Jerobeam hoor wat die man van God uitroep teen die altaar van Bethel, het hy daar van die altaar af sy hand uitgesteek en gesê, gryp om. Maar die hand wat hy uitgesteek het, het styf geword, en hy kon hom nie weer terugtrek. Altaar het uit mekaar geruk en die as het afgeval.
Dit was die wonderteken wat die man van God aangekondigd heeft op bevel van die Heere. Toen zei die koning voor die man van God, bid toch tot die Heere jou God, om genade voor mij, zodat mijn hand weer kan recht worden. Selle woorde wat Saul ook gebruik het, toe sy verhouding met God niet meer recht was. Niet die Heere ons God nie, nie die Heere my God nie, die Heere jou God. Nadat die man van God door die Heere gebid het om genade, het die hand van die koning herstel net soos dit tevore was. Daarop sê die koning vir die man van God, kom saam met my huis toe en kom eet iets, zodat ik jou kan beloon. Maar die man van God antwoord, is nou een van ons tekstverse hierdie, vers 8 en 9, maar die man van God antwoord, als zou u mij die helft van die koninkrijk aanbied, kan ik niet samen met u gaan nie. Ek kan in hierdie plek niks eet of zelfs water drink, want dit was die Heere se bevel aan mij. Je mag daar niks eet nie, jy mag daar niet water drink nie, en jy mag niet meer dieselfde pad terugkom als die waarmee jy gegaan het nie. Hy het een ander pad gevat en niet meer dieselfde pad teruggegaan als die waarmee hy naar Bethel toe gekom het. In Bethel het daar een ou profeet gewoon. Sy seuns het hom kom vertel wat die man van God alles die dag in Bethel gedoen het. Ook wat hy vir die koning gesê het, het hulle vir hulle pa kom vertel, oorvertel. Hy vra hulle toe met watter pad het hy teruggegaan, want hulle het gesien watter pad die man van God wat van Juda afgekom het gevat het. Hy sê toe vir sy seun, saal vir my je donkie op. Nadat hulle dit gedoen het, is hy met die donkie daar weg achter die man van God aan. Toen die ou profeet die man van God kry waar hy onder die boom, groot boom sit, sê hy vir hom, is jy die man van God wat van Juda afkom? Ja, antwoord hy. Die ou profeet sê toe vir hom, kom toch saam met my huis toe en kom eet iets. Maar hy antwoord, ek kan nie saam met jou teruggaan en in jou huis ingaan nie. Ek mag bij jou in hierdie plek niks eet en geen water drink. Want die woord van die Heere aan mij was uitdrukkelijk. Jy mag daar geen kos eet en geen water drink nie. En jy mag niet terugkomen met diezelfde pad als die waarmee jy gegaan het. Die oude profeet sê toe vir hom, ek is ook een profeet, net soos jy. En een engel het op bevel van die Heere vir my gesê, bring hom terug naar jou huis toe en laat hy iets eet en sy dors les. Maar die ou profeet het vir hom gelieg. Toe gaan hy saam met die ou profeet terug huis toe. Daar het die man van God iets geëet en water gedrink. Terwyl hulle nog aan tafel sit, het die woord van die Heere gekom tot die profeet op wie sy versoek die man van God omgedraai het. Die profeet het vir die man van God wat van Juda afgekom het gesê, so sê die Heere, omdat jy jou teen die Heere verset het en nie die bevel van die Heere jou God gehoorzaam het nie, maar teruggekom het, hier is ook van ons tekstgedeeltes, vers 21 en 22, omdat jy jou teen die Heere verset het en nie die bevel van die Heere jou God gehoorzaam het nie, maar teruggekom het en geëet en water gedrink het in die plek waar die Heere jou verbied het om te eet en water te drink, daarom sal jou lichaam nie in jou familiegraaf begrawe word. Nadat die man van God klaar geëet en gedrink het, het die profeet die man van God wat hy laat omdraai het, sy donkie opgesaal. Die man van God het vertrek en onderweg het een leeuw op hom afgekom en hom doodgemaak. Sy lichaam het daar in die pad gelê, die donkie het daar langzaam gestaan, en die leeuw langs die lichaam bly staan. Mense wat daar langs gekom het, het die lichaam daar in die pad sien lê, en die leeuw wat langs die lichaam staan, en hulle het dit kom vertel in die stad waar die ou profeet gewoon het. Toe die ou profeet, wat hom van sy pad af teruggebring het, dit hoor, sê hy, dit is die man van God wat die opdracht van die Heere veronagsaam het. Kyk hoe dapper is hy nou. Nou het die Heere beskik dat die leeuw hom verskeer en doodmaak, soos hy oor hom laat sê het.
Die profeet sê toe vir sy seun Saul vir my 'n donkie op. Nadat hulle dit gedoen het, gaan hy en kry die liggaam daar in die pad, terwyl die donkie en die leeu daarby staan. Die leeu het nie die liggaam gevreet nie, en hy het nie die donkie verskeur nie. Die profeet het die liggaam van die man van God op die donkie getel, en dit na Bethel, die stad van die ou profeet, toe gebring, om daar oor hom te treur en hom te begrawe. Hy het die liggaam in sy eie graf begrawe, en hulle het oor hom getreur en gesê, ach my broer. Na die begrafenis het hy vir sy seuns gesê, as ek te sterwe kom, moet julle my begrawe in dieselfde graf, as die waarin die man van God begrawe is. Sit my bene langs syne neer. Wat hy op bevel van die Here oor die altaar in Bethel en oor al die heiligdomme op die hoogte by die stede van Samaria gesê het, sal beslis net so gebeur. Robeam het hom hierna toch nie bekeer van sy verkeerde pad nie. Hy het aangehou om sommer uit die volkpriesters vir die hoogtes aan te stel. Almal wat wou het hy aangestel as priesters vir die hoogtes. Dit was die sonde van die huis van Jerobeam, en dit sou daartoe lei, dat sy koningshuis vernietig, en van die aarde af verdeel sou word. En dan het nog een paar versies daarby, 2 Konings 23, vers 14 is reg. Ek soek net hierdie versie, begin van vers 14. Hy het die klippilare laat stikken slaan, die gewyde pale laat afkap. Dit is nou Josia, wat hy man van God gesê het, koning sal word, en die bene sal verbrand op die altaar. Dit gaan nou oor sy regering hier. Het die klippilare laat stikken slaan, die gewyde pale laat afkap, en op hulle plekke mens bene laat gooi. Selfs die altaar in Bethel, die hoogte wat deur Jerobeam seun van Nebat ingerig is, toe hy vir Israel het sondig het, selfs die altaar en die hoogte is deur Josia laat afbreek. Hy het die hoogte laat afbrand en fyn slaan en die Asherah daar laat verbrand. Toe hy omdraai, sien Josia die grafte daar teen die berg. Hy het die bene uit die grafte laat uithaal en hulle op die altaar laat verbrand. So het hy die altaar laat ontwy, in ooreenstemming met die woord van die Here wat destyds deur die man van God aangekondig is. Daarna sê Josia, watter grafsteen sien ek daar? En die mense van die stad sê vir hom, dit is die graf van die man van God, wat uit Juda gekom het en voorspel het, precies wat u met die altaar van Bethel gedoen het. Toe sê hy, laat hom rus, moenie sy bene versteur nie. Hulle het toe sy bene en die bene van die profeet wat uit Samaria gekom het met rus gelaat. Dit is interessant, geliefde broeders en susters, om altyd te sien dat gelowig is in baie meer vriendekringe beweeg as wat een mens besef. Dit is ook natuurlik die doel en die voordeel van die kerk, dat die gelowig is nie net lidmate van die Here se gemeente is nie, maar dat hulle ook vriende, ander vriende het, saam met wie hulle braai
en eet en drink. En by die voorbereiding tot die nagmaal, laat dit een mens die vraag vra, die Christen as profeet, met wie moet hy associeer? Met wie kan hy maar saam braai? Of van wie moet hy om onttrek? Dis waarna ons in die prediking vanavond wil kyk. Ons het nou duidelik hier in 1 Konings 12 en 13 die sonde van Jerobeam gesien. Hy het homself nooit eintlik geag en gesien as iemand wat deur die Here geroep en gesalf is. Hy was dus 'n koning wat eintlik 'n verwilderde mens was. Want hy het net mooi teen die wette van die Here ingegaan, soos wat dit hier beskrywe word. Hy is nou 'n goeie voorbeeld van iemand wat godsdienst wil gebruik vir politieke agendas wat bevorder word. Weet, dit kan soms voorkom in die lewe van die kerk, dat mense selfs bereid is om die bestaan van die kerk van die Here op te offer terwille daarvan om 'n politieke agenda te bevorder. Dit is presies wat hy gedoen het. Politiek het by hom eerste gekom en godsdienst tweede. Die godsdienst het hy gebruik om aan bewind te bly. En daarom het hy hierdie twee kalvers, wat hy sekerlik baie goed geweet het wat die Here daarvan gedink het, toe die volk die goue kalf gemaak het. Hy moes dit baie goed geweet het, dat dit die Here se geweldige afkeer gehad het. En jou werklik gebruik hy nog dieselfde woorde van haar. As hy Aaron daar voor die goue kalf staan, hier is jou gode, hier is jou God, wat jou uit Egypte land uitgeleid. Interessant. Nie bedoel om die ware God te verplaas nie en met afgode te vervang nie, maar nog steeds, dis waar oor die tweede gebod gaan, om nog steeds die ware God te wil aanbid, maar dan nou nie soos wat hy dit in sy woord geopenbaar, maar soos dit by sy politieke agenda gepas het. En daarom het hy al die goed aangepas. Hy het mense aangestel sommer, wat priesters wou wees. Hy het nie priesters aangestel uit die stamme van Levi, soos wat het moes wees. Hy het die feestdae wat die Here spesifiek verorden het, op sekere datums het hy sommer gaan verander. Die tempel in Jerusalem, wat duidelik in Deuteronomium 12 aangedui was, dat die Here daar aanbid wil word, dit was nou so in daai tyd. Die Here het daar in die Nuwe Testament nog die gesprek met die Samaritaanse vrou gehad. Sy het gedink hulle leef nog in die ou tyd, wat is nou die regte plek? Jerusalem of Gerasim? Samaritane het gesê dis Gerasim, maar Jerobeam, hy het gesê nee, dan in Bethel. En so het hy sy politieke mag gekonsolideer deur die godsdienst af te water en eintlik te vervals en 'n soort teenkerk te stig teen die ware kerk van die Here wat nog bestaan het in daardie tyd. En as ons nou in hierdie gedeelte kyk, dan sien ons dat alles in hierdie gedeelte spreek daarvan, van die Here se totale afkeer van mense wat met sulk wat so met godsdienst omgaan. Totale afkeer.
waarmee hy hier bezig was. Om die ware godsdienst en woord van God af te water en so te vervals om hom te pas. Alles het hier gespreek in die optrede van die profeet. En die profeet het het goed verstaan. Die Here het het ook vir hom so staan het hier uitdruklik gesê. Jy mag daar nie eet nie. Jy mag daar nie drink nie. Jy mag selfs nie eers met dieselfde pad wat jy gekom het teruggaan. Sodat niemand jou sal voorkeer. Of jy iemand weer sal raakloop van tevore met die pad wat jy gekom het en jy op die pad al gestop sou word. Jy kan het gaan Google, selfs op Google 'n kaartjie wat die route van hierdie profeet aandui. Waar hy Bethel toe gereis het en weer terug Juda toe met die ander route. En dan sien ons ook hier die ou profeet. Hy leef in die dampkring van Jerobeamse vervalste godsdienst. Hy is al so afgestomp, dat hy nie meer werkelijk een ware profeet van die Here was. Hy laat die mens nogal dink aan Salomo, waarvan van wie daar geskrywe staan, dat in sy ouderdom sy vroue sy hart verlei het. En hy sy vroue sy godsdienst aangehang het, hulle gode, en selfs vir hulle tempels gebou het. Hierdie ou profeet is vir ons ook een groot waarskuwing. Want terwyl die mens in die diens van die Here staan, ook nog in jou ouderdom, skerp te bly. En nie toe te laat dat die godsdienst by jou verwater word tot 'n godsdienst waarin die Here geen behaag het. As gevolg van die vriendekringe en die kringe waarin jy beweeg. Ons sien hoe die Here sy woord hier gehandhaaf het. Die leeu het hier die man van God doodgemaak. Daarom lyk dit vir ons of hy nie verlore gegaan het. Al het sy lyk daar langs die pad gelê. Hy daarom nou nie in sy vader sy grafte gekom nie, wat eintlik 'n groot eer was in daardie tyd. Maar sy bene is daarom nie opgegrawe en verbrand nie. Soos wat die Here dit gesê het. Want dink ou mens nou, broeder en suster hier, wat is nou so belangrik aan eet en drink? Wat is nou so belangrik daaraan met wie jy braai? En met wie jy omga? Dit is toch so 'n basiese ding, is dit dan so erg? Ons moet goed verstaan, dat as jy saam met iemand eet en drink, soos volgende sonderdag by die nagmaal, dan assosieer jy jouself ten volle met daardie mense. Die maaltyd in die Bybel dui op innige gemeenskap, intieme verbintenis. Jy eet nie sommer saam met enigie. En om saam met die Here aan sy tafel te eet, is 'n wonderbare voorreg, dat ons sommer daar kan kom, en Christus is die gasheer. In die Ou Testament byvoorbeeld, is belangrike gebeurtenisse, is met maaltye beklink, om het nou maar so te stel. Soos toe die Here sy verbond gesluit het met Israel en Moses en die oudstes op die berg gegaan het, en ons lees daar, hulle het geëet en gedrink, en hulle het die Here gesien. En nou dink ons in die Nuwe Testament aan 'n figuur soos Johannes die Doper.
lees een mens nou daar bij voorbeeld van hom, in Lukas 12, dat die mense het van hom gesê, hy is ook nie een man wat eet en drink nie. Johannes die Doper was een profeet, baie in die lijn van hierdie man van God. Johannes die Doper was een boete profeet. Hy was een profeet wat die volk ernstig opgeroep het, tot bekering. Ons sien daar hoe lewe het hy geleef, baie nugter. Hoe sy klere gelyk het en wat die kos was het hy geëet het. Hy het hom verwerklik waar nie oorgegee aan die vettighede van die wêreld. Selfs die feit, saam met wie hy geëet en gedrink en of hy geëet en gedrink het, het baie duidelik gesê, wat is sy boodskap? Daaraan kon almal sien. Dan kry jy nou weer Jesus. Van hom het die mense weer gesê, een vriend van tollenaars en sondaars, een man wat eet en drink, saam met tollenaars en sondaars. Dan kry mense nou weer die gedeelte by Paulus in 1 Korinthe 5 vers 9 tot 11, waar Paulus sê, dat een mens, en daar praat hy van die nagmaal, dat een mens selfs nie moet saam eet, saam met iemand, wat bekend staan as een gelowige, maar hom selfs skuldig maak aan allerhande sondes. Hy sê hierso, in Korinthe 5, hy sê vers 9, in die vorige brief het ek aan julle geskrywe, om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of geldgieriges, bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy, sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dit, julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of kwaadprater of dronkaard of bedrieër is nie, met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. En as hy praat hier van saam eet, dan gaan dit oor die nagmaal. In hoofstuk 5 in 1 Korinthe is een van die belangrike hoofstukke by Paulus wat oor die tug, kerklike tug. Hier sien ons ook iets van Johannes die Doper, iets van daardie man van God. Dan kry een mens nou weer ander gedeeltes in die Bybel, soos 1 Korinthe 10 vers 23 tot 11 vers 1. In daardie gedeelte sê Paulus weer, dat jy maar saam met jou heidense bure kan eet. En as hulle vir jou vleis daar op die tafel sit, wat hulle gekoop het by die slaghuis, en die vleis kom natuurlik van die afgodstempels af, dan kan jy dit maar eet. Want daar is net een God, en alles wat bestaan, alles behoort aan die Heer. Maar as daar die gasheer vir jou sê, hierdie vleis kom van die afgodsoffers af, dan sê Paulus, dan moet jy dit nie eet. Nie omdat die afgod iets is nie, maar omdat jy nie jou broeder mag laat struikel. En hier sien ons hoe eet of saam eet, hoe die nagmaal ook gevolge het. Terwille van die broer vir wie Christus gesterf het, moet jy dan eerder nie daarvan eet. Dan kry jy mens weer soos 1 Korinthe 10
vers 14 tot 22. Daar krijg je nou weer een andere situatie waar die mensen aan die vakbonden behoort. En dan gaan hulle nou naar die beschermgoede van die vakbond toe en hulle gaan bring die offers daar en hulle gaan eer daar in die afgodstempel. Dan eet hulle van die offers saam. En die Korintiërs het net soos die seksuele losbandigheid het hulle gedink, ach, dit sal niks aan ons geloof doen. Jy kan maar van die afgodsoffer vleis eet, jy weet mos jy glo in die Here. Net soos wat hulle geglo het, jy kan maar met jou lichaam doen wat jy wil. Ons net jou siel wat aan die Here behoort. En daar vermaan Paulus hulle sterk. Paulus sê, wil julle sterker as die Here wees? Hy sê, hy wil julle die tafel van die Here eet, en ook die tafel van die duivels. Daar is het baie duidelik. Jy mag wel heidense bure hê, en saam met hulle eet, maar saam met hulle na hulle kerk toe gaan. Nee. Jy gaan nie saam met hulle na hulle tempel toe. Om daar hulle gode saam met hulle te gaan deel in die offermaaltuin. En dan is daar nog baie ander gedeeltes. Twee van die goed wat Paulus bijvoorbeeld uitdrukkelijk sê in hierdie gedeelte sê hy, vlug vir die afgode. En in 1 Korintiërs 6 vers 18 sê hy, julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen nie. Die punt is dus, broeder en suster, ons mag nie gemeenskap hê met mense, selfs met mense wat sê dat hulle profete is. As daar die mense geen werklike eerbied vir God se woord, sy gebooie en sy oordele het. Ons sien dit in hierdie gedeelte. Die ou profeet was 'n profeet, maar die Here het vir die man van God gesê, jy eet nie saam met hom. Ons mag nie gemeenskap hê met mense, selfs profete wat God se gebooie en sy oordele oor die sonde afwater nie. Het is nou maar so, dat in hierdie wereld, vooral as jy in een sterk omgeving leef, soos wat die vroeë christene geleef het, waarin die afgode absoluut dominant was, en vervuil was soos bossies, daar werk jy nie met grys areas nie. Daar stel jy die lyn duidelik. En dis wat die Here verwag het van die gemeentes van Pergamus en van Thyatire ook. Dit is nou maar so, dat omdat Christus gesterf het aan die kruis en ons daar saam met hom gesterf het en ons daarom nou vir die sonde dood is en saam met Christus lewend geword het en nou vir hom lewe, nou kan jy jou mos nie besig hou met dinge waarvoor die Here gesterf het en jy dit saam met hom afgesterf het toe hy vir jou gesterf het. Ons praat hier van die antithese. Soms nie 'n lekker ding vir 'n Christen om die antithese te stel, die teendeel, die ding reg te stel soos dit hoort. En so moet ons ook Johannes die Doper en ons Here Jesus sien. Om te deel in die versoening van die kruis van Christus, moet ons luister na die sterk bekeringsprediking van Johannes die Doper. Daar moet jy begin. Nie eet nie en nie drink nie. Nie assosieer nie, bekeer julle. En so werk Johannes en Christus. As jy luister na Johannes se prediking en jy bekeer jou tot die een na wie hy gewys het, die Here Jesus, dan sal jy nie die man met die byl raakloop nie.
Jy sal Christus raakloop, wat jou sal red. Want die onthou ons Johannes, die doper het Christus verkondig, as die man met die byl. En die byl lê altyd in die wortel van die boom. Dit is laaste tyd, Jode. Daar is nie meer baie tyd nie, ons het dit volgend ook gesien in die prediking. Die byl lê altyd in die wortel van die bome. Johannes en Jesus kan jy nooit van mekaar losmaak. As jy luister na die bekeringsprediking van Johannes, aan sy hele lewenshouding, en jy jou bekeer, dan sal jy Christus vind. Maar as jy Johannes sy bekeringsprediking verwerp, dan sal jy die man met die byl raak, waarvan Johannes gepraat het. Dis hoe dit in die Bybel werk. Gelowiges mag nie eet of drink saam met gelowiges wat goddeloos en onbekeerd leven. Nie braai nie, nie saam eet nie, want saam braai en saam eet beteken, daar is 'n innige band wat jy met die mense het. Want het gaan om die steep te trek van lig en duisternis. Ons verswak die getuienis van die Here se woord as ons meeleef met mense wat hulle self gelowiges noem, maar wat onbekeerd en goddeloos leer. Dit staan in ons eie katekisme by Sondag 30. Sulke mense moet eerder deur ons tereggewys word. En sulke mense mag ook nie aan die nagmaal van die Here deel nie. So broeder en suster, dink tog vir die volgende keer bietjie. 'N Mens is tog 'n Christen vir alles in jou lewe. En dink tog bietjie volgende keer, saam met wie braai jy? Saam met wie eet jy? Saam met wie hou jy die goeders? En word daar dalk van jou verwag, soos wat die ou profeet eintlik maar van hierdie man van God verwag het, dat hy op 'n sekere stadium maar moet stil bly en moet assosieer en maar saam eet en drink en kyk tot wat se verskriklike skade het dit gelei aan die man se lewe en aan die Here se getuienis. Aan die ander kant, sien ons vir Jesus, hy het kom eet en drink by die sondaars. Hy het byvoorbeeld vir Saggeus uit die boom uitgeroep. Hy het vir Saggeus gesê, ek moet vanavond by jou kom eet. En dan staan daar in hy gedeelte, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verloor is. Ons Here Jesus het nie net gepreek in die tempel nie, maar ook in die huise, ook saam met mense geëet. En daarmee wou hy weer wys dat die siekes het die dokter nodig, nie die gesondes nie. Hy het gekom om verlorenes te soek en te red. En hierin geliefdes moet ons die Here navolg. Dit is ook toch die taak van die kerk, om verlorenes op te soek, kerkvervreemdes, afgedwaaldes. As dit jou doel is, om hulle terug te bring, dan kan jy seker met hulle assosieer, deur met hulle saam te eet, soos die Here. Maar dan moet 'n mens goed besef, enigste krag wat van ons uitgaan, is van die Here se woord in ons mond. Ons is nie soos die Here self, dat sondaars aan hom kon raak en genees en gereinig word. Ons moet soms ook nie dink ons is sterker as hy nie.
Maar onthou waar lê die krag waarin die Here werk, deur sy woord wat hy in ons hart en sy mond gelê het. En ja, op so 'n manier van assosieer kan ek eet en drink met die doel om my naaste vir Christus te wen. Jy sien dus in hierdie gedeelte dat 'n Christen moet fyn kan onderskei waar om te assosieer en waar om jou te distansieer. Want elke Christen is na die uitstorting van die Heilige Gees, een man van God, een profeet, is het nie? Sondag 12. Ons is allemaal met die Heilige Gees gesalf tot profete, om die naam van Christus te bely. Daar is nog ander riglyne wat Paulus gee in 1 Korintiërs 7 sê, jy mag nie met een ongelowige trou nie. Hy gee nog 'n riglyn in 2 Korintiërs 6, julle mag nie saam met ongelowiges in dieselfde juk trek nie. Mens dink hier aan besigheidsvennote. Kan dit regtig werk? Ek het al in my bedieninge man en 'n vrou gehad wat baie met mekaar beklei het. Omdat die man se vennote in sy besigheid volgens sy vrou klom goddelose mense was. En sy kon daarmee nie in vrede lewe nie. Ja, die man moes toe nou maar naderhand aanvaar. Sy sal nie saam met hom na hierdie partytjies toe gaan nie. Sy distansieer haar daarvan. Ja, dis sy vennote. Hy moet nou seker maar met hulle gaan saam eet. Want hulle saam in die besigheid. Dit vra van so 'n mens ook baie moed en oortuig om sy lig te laat skyn. Ons Here sê toch vir ons in Johannes 17, ons is nie van die wêreld, maar ons is in die wêreld. Dosius het dit mooi gesê oor hierdie verhouding tussen kerk en wêreld. Hy het gesê, die Christen moet sy beginsel suiwer bewaar. En met daardie beginsel moet jy in die lewe van elke dag lewe. Volgende Sondag, broeder en suster, is dit nagmaal. Mag ons dan aan die nagmaal met vrymoedigheid kom sit. In Psalm 119 wat ons nou gaan sing om te sê, vriend is ek van al die vriende, met hulle in die waarheid een. Maar om ook hier te kom aansit en te sê, soos ons in Psalm 26 gesing het, met hulle wat in al lewe u woord en wet weerstrewe, sal ek geen verbond of vriendskap sluit. Paulus sê in Efesiërs 5 vers 6 ook 'n mooi gedeelte dat ons in die diens van Christus staan op die aarde sonder dat ons moet meedoen aan die goddelose praktyke van die duisternis. Jakobus 1 vers 22 sê rein godsdiens is om jouself skoon te bewaar aan die besmetting van die wêreld. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die woord. Ons dankie dat wat ons ook al doen, selfs eet of drink, dat ons alles tot u eer moet doen. En u in alles moet kan dank. En om in alles u verteenwoordiges te wees, geskape, herskape na u beeld. Om
profete en priesters en konings te wees. Help ons, Heere, om hierdie dinge te verstaan. Om Johannes die Doper en ons Heere Jezus Christus nie uit mekaar te haal. Laat daar by ons duidelik wees en helder die waarheid, die bekering, die suiwer gebooie. En daardeur in Christus ook die liefde, die behoud en begeerte van die behoud van die sondaar. Mag U ons ook daarin lei, dat ons nooit so verwater sal word, dat ons duisternis lig sal, en lig duisternis, dat ons leens waarheid sal noem, en die waarheid leens. Ach, skenk ons U Heilige Gees, die Gees van die waarheid, om ons altyd aan Christus te hou, in die kerk, vooral ook in ons werk as U dienaars, om Christus wil. Amen. Geen op geleentheid vir die liefdegawes. Ons sing daar die twee verse van Psalm 119. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.